Dankie. Ek het nou net toe daar by die tafel sit, toe sit 'n wonderlik wie was die Sam ou wat in hierdie ding pakkie ingepas het. Maar ja, ons kyk seker almal vir mekaar so, ons lykie soos 'n paar jaar terug hier net. En ja, ek het so 'n paar kommentaar daar op die tafel ook gehoor van die groot opoffering. So Willem, dis 'n groot voorreg wat ons het om vanoggend hier saam met jou te kuier. Ja. Maar ja, ek dink Willem Sam het 'n baie goeie sin vir humor ook om ons almal hier te laat sit op 'n Sondagmiddag wanneer sommer is moontlik 'n middag slaapie wou vat. Maar ja, groot voorreg, lekker om hier by julle te kuier. Ek dink is 'n besondere dag. Ek is lief vir lees. Natuurlik nie altyd genoeg tyd nie. En ek het ongelooflike respek en ek kyk op na skrywers. Want dit is mense wat gedagtes kan vasvang. Wat emosies kan vasvang en dit op 'n papier neersit, baie beter as wat mense dit kan sê gewoonlik. Ons weet almal en ons lees ook baie keer dat wanneer daar 'n fliek gemaak word van 'n baie goeie skrywer, dan sê hulle man, die fliek was great, maar gaan lees die boek. Die boek is ongelooflik goed. So dit is 'n ongelooflike guns, 'n kuns en 'n groot gawe. Ja. Is 'n natuurlike God gegeewe gawe en ja, baie groot aansien wat ek het vir mense wat kantoor met woorde. So Willem Sam, baie geluk met jou tweede boek. Ek wil hom noem. Ek dink ons kan hom al 'n klap gee, verseker. Ek is baie bevoorreg om ook gelukkig getroud te wees. Maar toe ek nou vroegoggend op Facebook gaan, toe sien ek Janet se post daarvan hoe trots sy op haar man is. So dit sê baie. Ja. Dit sê hoe 'n gesin saamlewe. Dit sê hoe mense mekaar ondersteun. Ja. Dit sê hoe jy 'n voorbeeld stel aan die mense om jou. Willem, jy gaan mense kyk op na jou. As jy iets skryf, jy's 'n gesiene man, mense gaan jou boek lees. So hulle kyk op na jou. Jy vervul uit die aard van die saak 'n leierskapposisie of 'n leierskaprol. En wanneer jou vrou in die media sê dat dit vir haar groot voorreg is en dat sy baie trots is, ek moet net die ding afval. Ek praat nie lekker met hom nie. Dan sê dit baie van wat agtertoe deure ook gebeur. So baie dankie vir daai voorbeeld ook wat jy stel. In my eie persoon ook is dit vir my belangrik om dit wat jy vir ander wil bied of daai voorbeeld wat jy wil stel, dat jy dit uitleef. Ek was nie in die weermag nie. Ek was bevoorreg moontlik om dit te mis. So ek is gelukkig nog 'n klein bietjie jonger dat ek dit nie hoef deur te gemaak het nie. Maar ek dink ons kan vir mekaar sê dat baie mense dit baie geniet moontlik. Ek dink dit was taaf vir baie mense, maar as hulle terugkom en dan sê hulle kyk terug daarna en dit is vir hulle goeie herinneringe. Ek vermoed vir ander was dit dalk minder goeie herinneringe. En ek dink dit is waaroor herkoms gaan. Ons woon in 'n dorp waar en in 'n land waar ons 'n ongelooflike ryk geskiedenis het, waar ons 'n ongelooflike diverse herkoms het. En dit help nie ons is vir mekaar kwaad daaroor nie. Die apostel het genoem hier. Dinge het gebeur wat mense seer gemaak het en wat eintlik nog steeds baie mense seer maak. En dit is ons plig en dit is ons voorreg om te kan werk om nader aan mekaar te kom om daai verandering te kan bewerkstellig. En dit is hoekom dit vir my 'n groot voorreg is. Dit is hoekom dit vir my groot voorreg is vanmiddag om hier te kan wees. By 'n persoon van ons dorp, 'n inwoner van ons dorp wat sy herkoms vertel en wat dit vier en wat dit tentoonstel vir almal om te lees. Die grootste fout wat ons maak in hierdie land is om nie by mekaar te kuier nie. En ek praat van oor rasgrense. Om nie by mekaar te kuier nie, om niks skouers te stuur nie. Wat is die beste plek om te leer hoe dit met my buurman gaan, wat my buurman inglo? Dit is wanneer ons vriende raak met mekaar, wanneer ons met mekaar begin kuier, wat ons bereid is om oop te maak en vertel van die goed wat regtig aan my hart vat. En dit is waaroor ons herkoms kom. Ons almal se herkoms is verskillend. En ons vier vanmiddag daai diversiteit in kultuur, daai kulturele warmte wat ons veronderstel is om te ervaar. En ek dink almal, vir al my kollegas, ek het nou geen protokol vanmiddag gevolg nie, ek het nie 'n toespraak skryf, maar ek wou uit die hart praat. Dis my belangrik, ek dink ons woon in 'n land op die stadium waar daar wig ingedryf word tussen mense, waar daar populisme plaasvind, waar daar erge diskriminasie teen rasse is en veral teen minderhede. En ons kan vir mekaar sê, soos apostel ook verwys het, dit word gedoen
sodat sekere mense in posisies kan bly om nog steeds die verkeerde goed te kan aanhou doen. En dis ons gewone klein mensies hier onder. Ek het nou die oggend toe ek inry werk toe. Toe luister ek 'n liedjie. En ek dink ons kan almal vir mekaar sê, saam moet skryf, gaan sang. Wanneer ons saam sing, musiek maak dinge los in 'n mens. Dinge wat ons almal se hart, maak nie saak watter kleur of watter ras jy is, wat ons almal se hart aanvat. Toe luister ek na 'n liedjie van Roger Whittaker. En as 'n jong meisietjie wat begin sing, "This little words of mine." En dan kom hy later in en dan sing hy hoe jy net met daai ou klein woordjies wat net jy as 'n klein gewone mens spreek, hoe jy eintlik hierdie hele wêreld kan verander. William, mag jou boek 'n groot sukses wees. Mag die woorde in jou boek daardie verskil bring, daardie verandering bring in mense se harte, hoe hulle oor die keergrens na mekaar kyk, hoe hulle identifiseer met mekaar, hoe hulle veronderstel is om mekaar te respekteer. Mosabaai is baie trots op die mense wat bydra tot die kulturele warmte. Baie dankie.